ons gaan 'n bietjie verder. Die derde ding, hoe ek my lewe moet inrig, en miskien is hierdie ding wat ek 'n barrier het. Ek het 'n barrier op hierdie derde punt. En die rede daarvoor is, want dit voel so, jy weet, asof, ek kan onthou toe ek nou die, toe ons nou die kerk geplant het, dan voel dit nou so, ja, maar Tygerberg Gesinskerk, want mense sê, en daar's niks wat my kaarte huis in my hart so laat in mekaar val, as iemand vir my sê, Johan, jou kerk. Dis nie my kerk nie, dis Jesus se kerk. Jy kan nie sê dis my kerk nie. Ek weet wat hulle bedoel. Jy weet, jy het die gemeente geplant en is, maar dis nie my kerk. Hier is nie my kerk nie. Hier is ons kerk. Sê gou ons kerk? Ons. Maar dis Jesus se kerk. Ja, sê dis Jesus se kerk. OK, so wanneer ek nou praat, dan moet jy nie dink, ah, Johan wil net die sy kerk bou. Hier is nie my kerk nie. En as ek ooit dit sou sê, slaan my met jou vuis in my maag. Nee, moenie. Okay. Maar want dit is nie my kerk nie. Ek kan wat hier aangaan is die Here se werk. Kyk om julle, kyk om julle. Ek was in 'n skool, ek het onder gemiddeld presteer. My punte het die res van die klasse punte afgebring. Ek beloof julle dit. Ek beloof julle dit. Kinders, dis nie vir julle 'n verskoning nie, nê? So ek weet baie goed wat hier aangaan is nie my werk nie, dis die Here se werk. Sê asseblief net amen daar. OK, so hier kom die derde punt. En dis belangrik, rig jou lewe in volgens die gemeente. Rig jou lewe in volgens die gemeente en ja, volgens die gemeente. Nou jy moet gemeente op twee maniere verstaan. Daar's die universele of die globale gemeente. Elke gelowige behoort aan Christus se gemeente. Of hy aktief in 'n lokale gemeente ingeskakel het of nie. Hy behoort in die gemeente, punt, want hy is 'n kind van die Here. So, jy's of 'n goeie gemeentelid of jy's 'n slegte gemeentelid. Sê mense maar, lidmaatskap is nêrens in die Bybel nie. Ja, is nie heeltemal waar nie. Dis nie heeltemal waar nie. 1 Korintiërs 12 word daar nie minder as 5 keer gesê, julle is lede van die liggaam van Christus nie. Julle is lede. Sê vir jou langsaan, jy's 'n lid. Ok, so Paulus het nie ontdek 101 gedoen nie, omdat hy nie geweet het van ontdek 101 nie. Hy dalk sou dit doen as hy geweet het van 101. Dis net 'n grapie, hoor. Maar daar was lede. Ons is almal lede. Jy is 'n lid, maar daar's nie ons is nie net lid van die globale gemeente nie. Ons is ook lid van die lokale gemeente. Want ons lees, Paulus skryf, wel nie Paulus nie, Johannes skryf in Openbaring en Jesus sê vir die predikant, die angelos, die boodskapper van Smyrna, daar's 'n gemeente daar. Daar's 7 staanlampe wat die 7 gemeentes in Klein-Asië verteenwoordig. Hoor julle, julle het dit opgetel. Ek was bang julle gaan dit nie optel. Gemeente, so ja, daar's 1 globale gemeente, maar daar's 'n klomp lokale gemeentes. Hier's iemand wat baie skerp is net hier so. Anneke, ek dink is jy. OK, so. Nou lees ons in 1 Korintiërs 12 vers 13, omdat ons almal een liggaam geword het, wanneer ons toe ons Jesus aangeneem het, is ons almal ook met die een gees gedoop. Ek gaan nou ietsie daaroor sê. Of ons nou Jood of Griek is, slaaf of vry, hoor hierdie mooi woorde, ons is almal van die een gees deurdrenk. Nou, ek gaan 'n bietjie op 'n kantlyn beland met gou-gou deurdrenk, want is so mooi woord, ek moet iets daaroor sê, maar my preek het vandag niks daaroor te doen nie, so ek gaan dit net noem en aangaan, want ek wil meer praat oor een liggaam gedoop. Ons is hierdie een liggaam gedoop. So het julle, ek gaan nou 2 gedagtes met julle bespreek, maar die een moet jy so vinnig as ek dit sê, moet jy dit onthou. Of vergeet. Ja, toe maar nou. OK. Hoor net in die ou vertaling stel die doopgedeelte beter. 1 Korintiërs 12 vers 13. Hy sê, want ons is almal ook deur een gees gedoop. Ons is almal deur een gees gedoop. OK, so hoor julle, daar's 'n groot onus op die gemeente om die liggaam te wees wat die gees bewerkstellig. OK, kom ek gaan nou terug na 'n ander gedagte toe. Wie van julle het al jou spons met sunlight liquid gespuit om 'n pot skoon te was? En dan kom jy op 'n plek jy wil die seep uitkry. Nou vat dit jou tot die volgende skrikkeljaar om dit uit te kry. Het jy later gekom? Dis wat deurdrenk beteken. Ons is deur die een gees deurdrenk. Dis alles in ons het die Heilige Gees. Alles in ons het die Heilige Gees. Nou OK. Terug by die geesvervulde lewe. Hoekom beleef mense nie 'n geesvervulde lewe nie? Wel, dit kan wees dat jy ernstig is in jou gebedslewe en ernstig in jou Bybelstudie is en dit ernstig doen, weet soos in jou grawe in, maar jy beleef nog nie die volheid van die Gees nie omdat jy nie ingeskakel is in Christus se liggaam nie. Want onthou net, nê, en dis waar hierdie reeks gaan. Die Heilige Gees gaan 'n paar goed doen. Hy gaan die vrug van die Gees in jou lewe opwek om jou meer te maak soos Jesus. Domie Chris praat volgende week daaroor. Maar hy gaan jou ook toerus met gawes. Hy gaan jou toerus met
gawes, dankie, Lizette. Hy gaan jou toerus met gawes, om wat te doen? Om grand te lyk. Hey, julle ouens, kyk hierdie gawe wat ek het. Ek het 'n nice gawe, ek kan preek. Hoeveel julle kan preek? So, jy dink jy die gawe. Beel jouself. Okay? Nee, om wat te doen? Om die gemeente te dien. Okay? So, waar moet ek dit gebruik? In my binnenkamer. Verbeel julle self, ek staan in die spiel en ek preek vir myself tot ek tot bekering kom. Dis nie waarvoor dit bedoel is nie. Jou gawes is nie bedoel om in die kamer gebruik te word nie. En daar is een gawe wat Paulus sê, maar dit is juist die teenoorgestelde as wat daar staan. En ek sal dit later hanteer as ons daarby kom. Maar vir nou eers, jou gawes is juist bedoel om jou useful te maak binnen die gemeente. Jy moet bruikbaar wees. En ek moet myself dalk merk van 0 tot 10. 10 is, ek is baie bruikbaar en 0, ek is net hier elke sondag. Of party sondag, moet ek myself vra, hoe bruikbaar is ek in die koninkryk? Hoe bruikbaar is ek in die gemeente? Want dis wat Paulus sê, ons is allemaal gedoop deur die gees in tot die liggaam van Christus. Die gees gaan my en jou toerus om te werk waar? Binnen in die kerk, binnen in die gemeente. As ek dit nie doen nie, dan doen ek nie wat die gees wil, ek moet doen nie. Dan onderdruk ek die werking, ek staan die werking teë. Ek staan op die kantlyn, En ja, ek gaan die Heilige Gees beleef, maar ek gaan nooit die volheid van die Gees beleef, tot ek daai tree neem nie. So, wie is die liggaam? Dit is? Ja, dan gebruik die drie letterwoord, dit is die regte ene. Wie is die liggaam? Dit is ons. Dit is die kerk. Ek hoort hier. Jy hoort hier. Dit is jou plek hierdie. En... Julle, dis interessant, want ons het die hele aanlyn gemeente, ons het nou die sensus gewerk, ek dink ons het seker amper 80, 90 mense, wat aanlyn commit het, wat sê hulle is by hierdie gemeente. Jy weet, ek dink aan Gustav hulle in een mams en toutie, baie welkom aan julle, die mense, ek gaan julle name, Johannes iemand, ek kan nie onthou nie van Namibia, ek gaan julle name onthou. Dis mense wat elke sondag inskakel, elke woensdag skakel hulle in, is deel van die gemeente, en ons gaan nog 'n goeie plan maak, ons het 'n goeie plan om julle te bedien, sodat julle daar kan uitbrei waar julle is. Dis wat ons werk is. Maak dit vir julle sin. En ek en jy moet bruikbaar wees waar ons geplant is, waar jy is. Ek weet nie waar jy is nie. Weet, baie mense sê, ja maar, ek wil nie dit doen nie, ek wil nie dit. Skakel net in en doen iets. Moenie niks doen nie. As jy die volheid van die gees, as jy 'n geesvervulde lewe wil leef, dan moet jy doen wat die gees jou lei om te doen. En deel daarvan is om jou hande en jou voete op die tafel te sit. As my hande en voete nie op die tafel is nie, is ek nie waar die gees my wil hê nie. Gaan jy sê amen daarop? Oké, so wat was eers die hoender of die eier? Wat kom eerste? Kom, ek moet wag dat die Heilige Gees vir my 'n gawe gee, en dan sal ek kan werk, of moet ek begin werk, en die Gees sal my lei? Ja, ok, partykeer gee die Here vir jou 'n gawe, en jy weet, wow, hier is iets anders, en mense kyk nie en sê, hoor jy het 'n gawe, jy gebruik dit. Maar as dit nie gebeur het nie, begin werk, En weet jy wat, baie keer gaan jy nie eens agterkom die Heilige Gees is besig om iets te doen, tot jy terugkyk oor jou lewe en sê, kyk, daar die Heilige Gees gewerk nie. En daar is 'n rede daarvoor, want ek en jy het die fout begin maak oor tyd om te dink, die Heilige Gees is 'n emosie. Wanneer die Heilige Gees in my werk, dan voel ek goed. Ek voel lekker. Weet jy, as jy Paulus se briewe lees, dan kom jy agter, baie keer het hy swaar gekry. Baie keer het hy nie goed gevoel nie. Lees deur Timoteus, lees deur 1 Timoteus en 2 Timoteus, lees veral deur 2 Timoteus, dan tel jy op hoe af die man is. Sê, daar's niemand wat my ondersteun nie, almal het my agtergelaat. Hierdie ouens wat hier was, hulle het sommer afvallig geraak, hulle het agter Satan aangeloop. En hy sê al hierdie goed, is die hele 2 Timoteus is 'n brief wat jy agterkom, hy's aan die einde van sy lewe, hy weet hy gaan binnekort doodgemaak word, En jy kan hoor, hier is effe hopeloosheid in hom. En ek en jy die brief onder die Heilige Gees deur hom gewerk het, daai brief neer te skryf, so 2000 jaar bewaar het, dat ek en jy vandag vir mekaar kan sê, kyk, hier was 'n man in die tronk en hy het aanhou vir die Here. En hier is die belangrike ding, moet nie die fout maak, asseblief ouens, moenie die fout maak, om te dink, as ek goed voel, nou is die Heilige Gees in my, en as ek af is, nou is die Heilige Gees nie in my. Jou emosie het niks te doen met die werking van die Gees nie. Natuurlik, partykeer is ek bly as die Heilige Gees werk. Ek kan vir julle 'n paar keer sê die Heilige Gees het vir my goed gewys wat ek moet gaan doen en ek was glad nie happy nie. Kan julle sien dat my emosie nie altyd, hoor jy, dit is regtig so, partykeer sê die Here vir my, ek moet hierdie ding gaan doen en ek wil nie. As dit altyd lekker was om te doen wat die Heilige Gees doen, dan sê jy nie nodig gehad het om die Heilige Gees te onderdruk nie. Hy doen partykeer, hy verwag van jou goed wat nie lekker is nie. Moenie dat jou emosie jou mislei nie. Kom ons aktiveer.